I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough. I don't wanna. We bra, hoe verder is nog man? Wat dan? Hij is sweat 100. Hoe zie je bra? Wat dan bra? Ik kies om zo weg, niet op. Ja, bra, leven druk meer. Dat is waar hoor. Maar kijk hier, ik heb een solution voor ons. Stel je niet belang. Kom aan man. Waar je kop zeer maakt hier. Als bij je is om geld te maken, niet te kan bra. Bij je. Jij wil hier komen zitten samen met me in de straat en in je kop zeer maken. Ik moet later voor jou wat je probleem heeft, bra. Nee, werk is zo niet. Dit is een solution, bra. Ja, weet je me niet. Je blijft afkiet. Je mag een kop zeer als je je afkiet, bra. Hier is een proef van. Door die government is corrupt. Mensen krijgen niet werken en sukkel je buiten. Maar ik heb het easy way voor ons. Maar ik nodig voor jou. Wat is easy way? Dat is krijgen. Als bij een vader is. Maar ik nodig jou. Hoor, wat zo goed wil jij maken, bra? Je wil alweer hier aanslaan. Je moet niks maken, je weet het, bro. Het is zo groot gemaakt nu. Ik mezelf een stukje zo groot gemaakt. Maar bra, het kan niet zo overleven. Elke dag is hetzelfde niks. Ja, maar bra, het moet je oplossing zijn, niet bra. Om mij te slaan en het met tronk te vat, bra. En ik is zo groot gemaakt. Je zei van mij van je is zo groot gemaakt, bra. Want allemaal die buitenkanten is zo groot gemaakt. Kijk je government wat doen. Dat is een voorbeeld. Bra, is nog als waar wat je zegt, hoor. Zo, je lijkt voor mij hoe lang al je is, toch? Je zegt, dat is niemand daar is. Ik heb te vaak voor een kans, bra. Vandaag is die kans, bra. Maar bra, nu wat is goed te skiën voor was. Alles klaar op plan, bra. Ik wil badkamer toe, jij wil kamer toe. Bra, maar nu was zo ziet, nummer gaan dalen, moet ons zien messen hebben. Hey, bra. Maar bra, zoveel messen te gebruiken, man. Bra, hier aan gezegd is net een vrouw wat al je nog gezabri is. No, Hier aan bra. gezegd is een clear move. Is een clear move, bra. Hoe verwacht je als er no bounce daarvoor? Hoe moet ons maken? Je best is een vrouw mee, bra. Hey, bra. Maar is tijd, papa. Hoe laat is het nog? Kom, laat ons move, bra. Maar jij ook, man. Jij ook, man. Eish. Bra, hoe kom je hier in mes gebruikt, bra? Hey, bra. Hey, bra. Ligt het voor mij like je is bang om je smoke te slaan. Wat dan aan jou? Bra, ik concern me. Gedachtes. Ja, dat is wel vet. Want toen wil je gevat zijn gedachten. Als je zegt dat je gezegd is met passie, bra. Ik is bezig om een smoke te slaan. Je mors met tijd. Nadat ik ook gezegd dat ik nodig is op puta. Hey, bra, je mors met tijd, man. Als je smoke wat wacht voor me.
Kom aan man. Bors mistais vis. Eva, kom aan man. Sê my, wat aan jou? Hou. Nou bra, vang pos bra, ek gaan nie die motor oopmaak bra. Apa die mes ook nog? Vang pos bra. Laat sukkel ook 'n mens hier langs so. Ja, bra. Ik ga nou. Ja, dat is ook, bra. Ah, bra, nu is nog toe maak hier, bra. En dit erin mou daar zo. Nu weer. Loop hier, bra. Brano, hoe ga je hier nu gaan draaien? Hier, bra. Ik heb maar zo'n mes, bra. Ah, ik ga naar die ken jullie goed doen. Vang jullie saga. Vang poza. Intergoma. Hij is oorras, bra. Ah, dat is weer een kaklook, zie je, bra. Vaag, stand terug, bra. Die ding gaat een beetje tijd vatten. Dan terug moet klaarmaken. Tyson, bra. Hoe kan je, bra? Hoe kan je, bra? Maar kita kan staan, bra. En dit lijkt zo hoe we is, bra. Kom, bra. Ja, bra. Druk in, bra. Is net los, bra. Pakjes en alles hier daar zo. De laptop zo lang inzet is. Pas, yo. Ja, bra. En dan lekker paret zitten, bra. Ik heb je gezegd dat het belangrijk is, bra. Kijk hier, bra. Niet dat het toch. Dat toch. Hier al zien, ja. Liga. Nu kan je ook. Dat is weer pakken, nou. Ja, bra. Wat is je dan aan het doen? Ibra. Hoor je dat, man? Ik hoop dat kamer toe, jouw kamer toe, bra. Maak met die zacht los hier, bra.
Here, ek wil vir u vanmiddag baie dankie sê, Here, dat u my eerstens veilig huis toe gebring het. Dankie, Here, vir u beskermende hand van God oor my, Here. Here, u woord het uitgegaan vanoggend toe ek in die 10 uur bidder was, Here. Dit het uitgegaan na die jong mense toe, Here. En vanmiddag, Here, hier's ek ook 'n moeder, Here. Ek is 'n ma van seuns, Here. Ek bid vanmiddag, Here, hulle wat seer het vanmiddag, Here. Raak hulle harte aan, Here. Verander hulle, Here, daar wat er is, Here. Here, daar waar dit vanmiddag lyk dit is so onmoontlik in hulle lewens, en Here, as my gebed vanmôre, Here, raak u vir hulle aan, Here. Spreek tot hulle harte, Here. Elke verkeerd wat hulle doen vanmiddag, Here, bid ek, Here, en ek vra, Here, dat u woord sal penetreer tot in hulle harte, Here. Bring hulle tot stilstand, Here, dat hulle besef, Here, daar is niks onmoontlik by die Here vanmiddag. In die naam van Jesus vra ek dit alles, Here, in Jesus se naam. Amen en amen. Halleluja. Amen. Wie is dit? Asseblief. Asseblief. Wat soek jy? Ek beloof ek wou dit nie doen het nie, my auntie. Moenie geraas maak nie. Vra mooi. Asseblief, my auntie, ek wou dit nie gedoen het nie. Ek was gefos en het my auntie se gebed het my geraak. Ek beloof, ek wil my lewe oorgee aan die Here. Ek vra dat my auntie asseblief sal bid vir my. My seun, daar is niks wat die Here nie kan doen nie. Dalk moes jy dit gedoen het, sodat jou lewe vandag kan verander. Die woord het vanoggend uitgegaan. Jongelinge, waarmee sal julle julle pad suiwer hou? Alleenlik deur die genade van die Here, my kind. Ek wil vir jou bid. En vandag wil ek vir jou sê, die Here hoor jou gebede. Hy sien jou trane en hy gaan dit droog maak. En van vandag af, as jy 'n nuwe skepsel in die Here in. 'n nuwe mens, nuwe mens. Die koordigter sê, die Here lê sy lewe neer. Hy het sy lewe neergelê vir jou en vir my. Kom ek bid vir jou, my seun. Here, in hierdie uur bring ek hierdie jong man na u toe in die naam van die Here. Here, u sien sy smeeking. U sien sy trane, Here. Maar vanmiddag kom ek en ek bring hom na u toe, Here. Hy wou dit nie doen nie, Here. Maar u is 'n God wat die onmoontlik moontlik maak. Verander sy lewe, Here. In die naam van Jesus, halleluja. Here, ek gee hom terug aan u, Here. En ek vra vanmiddag, Here, dat u sy siel red, Here. Verander hom, Here. Die kwaad wat binne in hom is, Here, kom maak die stil, Here, en u kom maak hom nuut. Opnuut, Here, in die naam van die Here. Ek wil vir u dankie sê vir sy lewe, Here. Dankie, Here, dat hy sy lewe oorgee aan u, Here. En weet van vandag af, Here, stap by die pad met u. En ek wil vir u net sê, baie, baie, baie dankie, Here. Ons vra dit alles in die naam van Jesus Christus. Halleluja. Amen en amen.